Goed, vandag wil ek met julle praat oor iets wat meeste van ons raak. Ek dink dat werk vir meeste van ons die grootste deel van ons dag se tyd in beslag neem. Is dit nie so nie? As jy mooi daaraan dink, jy as volwassene werkende persoon spandeer jy meer tyd aan werk of by die werk in 'n dag as by jou eie gesin. So, dit is 'n groot deel van ons lewens. En ek het gedink, kom ons kyk bietjie, wat sê die woord oor werk? Voel jy dalk vandag dat werk is net vir jou beslommernis en as gevolg van dit wat Adam en Eva gedoen het, is ons gestraf nou en daarom moet ons werk. Wat is God se opinie oor werk? Want ek dink as ons perspektief bietjie verander oor werk, gaan ons dalk beter voel en anders dink oor dit. 'N Ander gesindheid hê dalk by die werk. So wat sê die woord omtrent dit? Wat is die filosofie van werk wanneer ons na die woord gaan kyk? Hoe is ek veronderstel om na my werk en loopbaan te kyk in die lig van God se wil? Hoe het die Bybelse outeurs gekyk na sekulêre werk? Hoe het die voorlopers van die reformatie gekyk na 'n sekulêre loopbaan? Het hulle werk as 'n noodsaaklike ewel gesien? Het hulle net gewerk om gemaklik te lewe? Werk ons net vandag sodat ons eendag kan aftree of dalk vroeg kan aftree as jy in so 'n bevoorregte posisie is? So wat dryf ons om te werk, soos ons werk vandag? Wat is die teologie van werk en hoe het dit ontstaan? Nou in die middeleeuse kerk was daar 'n leerstelling wat verkondig was wat onderskeid getref het tussen heilig en sekulêr of geestelik en sekulêr. Hulle het geglo dat God se reddende genade deur die sakramente en deur werke aan die mens toegedien word. En as gevolg hiervan het die samelewing die pligte van priesters en nonne en monnike in die kloosters en kathedrale gesien as 'n heilige werk, as 'n baie belangrike werk en die enigste regte werk. Dis 'n ewige werk, hulle het dit gesien as 'n werk wat saak maak. Dis die eintlike werk wat saak maak en dit is God se werk. Hierdie heilige werk van die priesters en die nonne en die monnike het vir een of ander rede veroorsaak dat hulle nader aan God was as die sekulêre werk van 'n huisvrou of van 'n messelaar of van boere. Om 'n priester of 'n monnik te wees, het beteken dat jou werk 'n goddelike stempel gehad het. Iets wat die skoenmaker of die bakker nooit gehad het nie. En al het die reformatie 500 jaar gelede al plaasgevind en daar verandering gekom het, is daar nog steeds baie mense vandag wat onderskeid maak tussen heilig en sekulêr. Veral wanneer dit kom by jou roeping en jou loopbaan, nee. Voor die reformatie het die woord roeping uitsluitlik verwys na 'n kerkverwante verpligting. En Martin Luther het toe op die toneel verskyn. En dank die Here vir hom, God het hom gebruik strategies. En hy het gegaan en die betekenis van die woord roeping geherdefinieer of herwin en dit was nou meer in die algemeen gebruik vir alle mense of vir al gelowiges se Christelike rol in die samelewing, veral wanneer dit kom by hulle roeping of hulle werk. Wat bedoel ek daarby? Om 'n boer te wees was nou beskou as 'n roeping. Is nie net meer 'n sekulêre werk apart van 'n heilige monnikse werk nie. 'n Boer het nou as 'n boer sy werk gedoen het, dit was gesien as 'n roeping. 'n Vrou, om vrou te wees, was gesien as 'n roeping. Om ouer te wees, was gesien as 'n roeping. Die onderwyser, die ingenieur, die skoenmaker, hulle almal het nou roepings gehad.
Elkeen van hulle was besig om hulle Godgegewe roeping uit te leef. Luther het dit wat onbelangrik en as sekulêr beskou was, hy het dit verhef en hy het dit gelykgestel aan goddelik en heilig. Met ander woorde, sekulêre werke wat vroeër as onbeduidend en onbelangrik beskou was, volgens hulle in God se oë, was nou 'n roeping van God gewees. Vir Luther was die skoenmaker se werk net so belangrik soos die priester se werk. En hier is die rede vir dit. Hy het besef dat volgens die Bybel regverdigmaking alleen deur die geloof kan plaasvind. Alleen deur die geloof, nie op grond van ons werke nie. Prys die Here dat die Heilige Gees dit aan hom openbaar het. En hy het mense aangemoedig om hulle Bybel self te begin lees. Die kerk het nie meer die mag gehad en priesters die mag gehad oor mense en gesê nee, wag, ons sal die Bybel lees en ons sal dit self interpreteer. Het gesê nee, lees self die Bybel, veral die Nuwe Testament. Jy kan nie jouself regverdig maak nie, alleen deur geloof kan dit plaasvind. So, wat was die implikasies van hierdie wonderlike openbaring? Niemand kon reg wees met God deur dit wat hulle doen nie. Sekulêr of heilig. Niks wat jy doen kon jou regverdig en jy kan alleen reg wees met God deur die geloof. Amen. Romeine 1 vers 17, maar die regverdige sal uit die geloof lewe. Die regverdige sal uit die geloof lewe. So al wat nou saak gemaak het was regverdigmaking uit genade alleen, deur die geloof alleen, volgens die skrif alleen en tot eer van God alleen. Dis wat nou saak gemaak het. So Luther se herdefinering van werk het toe alle beroepe op dieselfde vlak geplaas as priesterskap. Sien nou ons, jy het een lewe, ek het dit al baie gesê, jy het nie 'n kerklewe en 'n werklewe en 'n werk, of 'n lewe tussen jou pelle en op die sportveld nie, jy het een lewe en dis 'n geestelike lewe. En ons moet dit so sien ook, jy het, die Heilige Gees woon in ons en jy is kind van God, 'n gelowige en op alle vlakke, wandel jy in die Gees en jy het een geestelike lewe. By die werk ook, is jy 'n gelowige wat daar die geestelike lewe uitleef. En as gevolg van dit, het alle gelowiges werk wat in die geloof gedoen word, gesien as 'n geleentheid om hulle Skepper te reflekteer en 'n geleentheid om lief te wees vir hulle naaste. So wanneer jy by die werk is, is jy besig eintlik om vir God te werk en is jy besig om God te reflekteer. So, deur die boer verskaf God voedsel aan die samelewing. God gebruik die werkgewer om werk te gee aan die werknemer sodat hulle vir hulle gesin kan sorg. God gebruik die moeder of die tuiste skepper instrumenteel in haar kinders se lewe om hulle voor te berei vir die lewe wat daar buite is. Om hulle op te voed, om hulle te versorg. God gebruik die prokureur of die regter om te sorg dat daar reg en geregtigheid geskied in die gemeenskap. Elke werk wat jy doen, gebruik God jou om 'n verskil te maak in hierdie wêreld. En ewe skielik het 'n geringe dag tot dag werk 'n roeping geword, deur Jesus te dien daarmee. Te voorsien vir jou familie, deur lief te wees vir jou naaste, en om God te verheerlik, is dit nie eintlik maar God se wil al hierdie dinge nie. En dis hoe God jou gebruik in jou werk, om sy wil uit te leef. Mense het waardigheid en betekenis in hulle werk begin vind. Hulle het besef van, wow, al is ek net 'n messelaar, en ek pak stene elke dag, is my werk nie minder belangrik as die priester se werk nie. Ek is besig om God te verheerlik in dit wat ek doen. Ek is besig om sy naam groot te maak in dit wat ek doen. Gelowiges het begin besef dat God Heer is oor elke deel van ons lewens.
en dat die rol van die man of die verantwoordelikheid wat die man het in sy huis, die vrou, die ouer, die vriend of die vriendin, die werkers, dit is alles goddelike roepings. Goddelike roepings. So elke persoon wat 'n rol gespeel het, het nou 'n roeping gehad. Selfs die werker. In Dawid se tyd, in Paulus se tyd skryf hy en hy verduidelik hierdie konsep so mooi vir ons en hy verduidelik hoe die diensknegte hulle self moet positioneer. Dit sal nou die werker wees, nê? Kolossense 3 vers 22, hy sê, diensknegte, julle moet julle Here na die vlees in alles gehoorsaam wees. Nie met oordiens soos mense behaars nie. Met ander woorde nie net wanneer hulle vir julle kyk nie. Nie net wanneer jou baas toesig hou self nie, wanneer hy nie daar is nie. Maar in eenvoudigheid van hart, omdat julle God vrees. En wat julle ook al doen, doen dit van harte soos vir die Here en nie vir mense nie. Doen dit asof jy dit vir die Here doen. Omdat julle weet dat julle van die Here die erfenis as vergelding sal ontvang, want julle dien die Here Christus. God sal jou beloon vir dit. Hy sien dit raak, alles wat jy doen. Hy sien ook raak dit wat jy nie doen nie. Hy sien ook raak jou, wanneer jy verkeerde gesindheid openbaar en agteraf is. Maar hy sien raak as jy jou deel doen, 'n goeie gesindheid openbaar. Goeie werk doen, uitnemende werk, selfs wanneer jou baas nie vir jou kyk nie. En wanneer jy besig is om te werk daar en jou dagtaak te verrig, is jy eintlik besig om God te verheerlik. Jy sien ouens, in die Nuwe Testament het aanbidding bietjie meer geword as net 'n ritueel of 'n seremonie. Ons lees in Romeine 1 vers 1 en 2 dat ons lewens moet 'n lewende en ons moet 'n lewende en welgevallige offer wees nou voor die Here. Alles wat jy doen, ouens, is deel van jou aanbidding tot die Here. Dis deel van jou aanbidding. So wanneer jy hard werk en jy bring jou deel, is jy besig om God te aanbid in dit wat jy doen. Jy's 'n lewende en welgevallige offer. En vandag wil ek gou hê dat ons na 5 Bybelse beginsels gaan kyk oor werk. Die eerste een is: hoe word werk in die skrif bevestig? God self het die idee van werk bevestig. God self het dit gedoen. God, ouens, jy sal my nou nie glo nie, maar God was die eerste werker gewees. En onthou, ons is nie net na God se beeld gemaak om hom te verheerlik nie, maar ons is na sy beeld en gelykenis gemaak om sy wee en sy karakter te weerspieël. Die oomblik wanneer jy 'n goeie produk vervaardig, jy lewer 'n goeie diens en jy wins maak in die proses, is jy eintlik besig om God se karakter te weerspieël op 'n sekere manier. God het vir 6 dae gewerk en op die 7de dag het hy gerus. En hy was tevrede met sy werk. Eksodus 20:9. 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen. Maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God, dan mag jy geen werk doen nie. Sien, God het die konsep van werk in die Bybel ingestel en toe het hy die reëls gemaak rondom dit. En hy het gesê, werk vir 6 dae en rus 1 dag. Ek wil nou nie Sabbat verkondig en sê ons moet die Sabbatsfees hou nie, dis nie wat ek sê nie. Maar die konsep of die beginsel om 1 dag in die week te rus, is 'n goeie ding. Is 'n Bybelse beginsel. Want as jy nie 1 dag ten minste in die week rus nie, gaan jy uitbrand. As jy ook nie goed, dan is dit ook nie goed nie. Is nie goed vir jouself nie en die mense om jou nie. Jy raak 'n regte ou brombeer as jy oorwerk is, nê. Jy's mislik, jy's koppie hond en knypie kat en wil die kinders so nou en dan 'n backhand gee, maar jy beheer jouself, maar dis moeilik, nê. Rus ten minste 1 dag in die week, maar die feit bly staan is, God het gesê dis goed om te werk, want hy was die een wat dit ingestel het en hy self het gewerk. Die tweede beginsel, die mens is gemaak om te kan werk. God het die mens geskape om hom te aanbid en om hom te dien. Hy het ons gemaak om te kan versorg,
om dinge te kan onderhou. En hy het ons gemaak om hom te vereer en ook om die aarde te bewerk. Om die aarde te bewerk. So om te werk en te kan werk is een van God se doelwitte vir die mens. Ouens, sonder werk gaan jy baie onvervuld wees en voel jou lewe is doelloos, betekenisloos. Vra maar vir iemand wat dalk medies ongeskik verklaar is en nie kan werk nie. Dit is nie maklik nie. Vra vir 'n persoon wat hard gewerk het in hulle lewens en eweskielik vir een of ander rede kan hulle nie meer werk nie. Dis moeilik om dit te hanteer want jy voel jy's ledig en jy voel jou lewe beteken niks meer nie. Dis 'n voorreg om te kan werk en God het die mens geskape om te kan funksioneer in hierdie wêreld deur een of ander werk te verrig. Sien, want werk, dink ek, is 'n integrale deel van mens wees. Integrale deel van mens wees. Die derde beginsel, werk is 'n seën, nie 'n vloek nie. Ek weet, toe God die mens gemaak het, het hy hom verantwoordelikheid gegee in die tuin. God het vir Adam gesê, bewerk hierdie tuin. En later aan, toe Eva bykom, toe sê hy vir hulle twee, vermenigvuldig, vul die aarde. Wat julle geweet dat God het Adam beveel om te werk voor die sondeval. Werk het nie gekom na die sondeval, dit was voor die sondeval. Hy het gesê dat Adam die aarde moet versorg, bewaar en bewerk. So reg aan die begin kan ons sien, God het al 'n werksverhouding gehad met die mens. Paulus gaan so ver, luister wat skryf hy, sê 2 Tessalonisense 3 vers 10, wat ook toe ons by julle was, het ons julle dit altyd beveel, as iemand nie wil werk nie, moet hy ook nie eet nie. As iemand nie wil werk nie, ek sê as iemand nie kan werk nie, moet nie verkeerd verstaan, as iemand nie wil werk nie, moet hy ook nie eet nie. Jy sê nou, as gevolg van sonde, het daar 'n vloek op die aarde gekom, ons weet het baie goed. Waar die aarde vroeër 'n omgewing was wat gunstig was vir werk. Dit was makliker om te werk voor die sondeval. Maar nou na die sondeval is dit asof die aarde wat 'n sondige wêreld is aanhoudend weerstand bied sodat jy nie lekker altyd kan werk nie. Daar is soms frustrasies. Dit is hoekom werk nou hard en moeisaam is, nie. Toe die sondeval gekom het, het God nadat vir die mens gesê, nou sal jy in die sweet van jou aangesig jou brood verdien. So werk is nie meer so maklik nie, ek verstaan dit. Ek meen die boer het nou baie elemente wat inwerk en verhoed dat hy nie altyd 'n suksesvolle oes kan hê nie, soos vloede en haal, droogte, peste. Die besigheidsman moet mense aanstel. En mense is soms onbetroubaar. Hulle is lui, oneerlik. Hulle steel, hulle is teenstrydig. Daar's kliënte. Kliënte is maar dieselfde en wat erger maak, kliënte wil soms nie betaal nie. So daar's baie invloede as gevolg van die sondeval wat soms weerstand bied dat ons nie gemaklik kan werk nie, maar dit beteken nie dat werk self 'n vloek is nie. Dis nog steeds iets wat God ingestel het en gevestig het. So al is die aarde vervloek, is werk nog steeds 'n voorreg en 'n seën van God. As jy werk het, moet jy dit beskou as 'n voorreg ouens. Dis nie 'n vloek nie. Die vierde beginsel, God bied aan die mens vreugde in sy werk. Vreugde in sy werk. Ek wil vir julle lees uit die NIV, Ecclesiastes 2:24-25. A person can do nothing better than to eat and drink and find satisfaction in their own toil. This too, I see, is from the hand of God. For without him, who can eat or find enjoyment? God wil hê dat ons moet vreugde vind in ons werk. En ek weet, soms is werk nie vreugdevol nie. Daar is frustrasies. Mense sê goed agter jou rug. Hulle doen dinge wat nie lekker is nie. Dinge waaroor jy nie beheer het nie. En dan raak ons soms frustreerd. Mense maak ons seer. Ons neem aanstoot. Jy het 'n keuse hoe jy gaan reageer op dit.
En ek weet, soms is iets wat gebeur by die werk kan erg wees. En dis nie maklik nie. En dit vat soms tyd om oor dit te kom. Maar jy het 'n keuse wat jou gesindheid gaan wees in die situasie. Jy kan kies, gaan jy 'n gesindheid openbaar wat rebelleer? Of gaan jy 'n diensbare gesindheid openbaar? En ek praat nou nie, ek weet soms as ons by 'n werk en ons weet dat die Here het dinge so beplan dat ek my tyd en my seisoen klaar is by hierdie werk en ek beweeg nou oor na 'n ander werk toe. Ek weet dit gebeur ook soms. Maar as jy weet, ek moet nog hier werk en God het my hier geplaas vir 'n rede, maar dit voel vir my nou, dit voel of ek nie meer hier wil wees nie. As gevolg van dinge wat gebeur en dis nie maklik nie, dis moeilik. Ouens, besluit vandag dat of vra die Here om jou te help, om jou gesindheid te verander. Sê, help my om myself te positioneer as 'n dienskneg eerder. Want as jy begin rebelleer, en jy bou 'n weerstand op teenoor mense, en jy raak bitter, gaan dit nie vir jou lekker wees daar nie. Gaan dit vir jou stryd wees. Maar ons mag vreugde hê in ons werk. Dis wat God wil hê vir ons. My vyfde en laaste beginsel, werkers mag die vrug van hul arbeid geniet. Net soos God hom verlustig het in sy kreatiewe werk, God het gekyk na sy skepping en hy het gesê, dit was goed. Net so beveel hy ons ook, om die vrug van ons arbeid te geniet. Die vrug van jou arbeid, ouwens, jy mag dit geniet. Prediker 5 vers 18, ook vir elke mens aan wie God rykdom en skatte gegee het, en wat hy in staat stel om daarvan te eet en sy deel te neem en om te verheug by sy moeitevolle arbeid, is dit 'n gawe van God. Dis 'n gawe van God. Ons mag dit geniet. Sien, God is die een wat jou die talente en vermoëns gegee het om kreatief te wees, om te kan werk. En hy is die ene wat vir jou rykdom en skatte gee. Dit kom van hom af. Hy is jou bron. Hy is jou voorsiener. God gee ook die vermoë om rykdom en skatte te geniet. Jy mag dit geniet. Maar net nie alles blaas nie, asseblief. Hou 'n deel, want daar is sekere verantwoordelikhede in die lewe wat jy moet rekeninge betaal. Moet jy alles gebruik aan die plesiere van die lewe nie, maar daar is 'n deel wat jy mag gebruik om die vrug van jou arbeid te geniet. God wil dit ook so hê. En God gee jou die vermoë om jouself te verheug in jou moeitevolle arbeid. So God gaan jou die krag gee en die vermoë gee om dit te geniet. En as jy voel, Here, geniet glad nie nou my werk op hierdie stadium nie. Sê, Here, help my. Vra, Here, gee my genadekrag in my werksituasie. Here, sodat ek weer dit kan geniet. Want ek weet, ek is besig om vir U te werk. Jy werk heel eerste vir God, voor jy vir jou baas werk. En God sien die heeltyd wat jy doen. God weet wat jou gesindheid ook is. Hy ken jou hart. En al hierdie vermoëns is 'n gawe uit die hand van God. Is 'n gawe uit die hand van God. En ek wil vandag, ek sluit af, ek wil vir jou bid. As hier mense dalk is wat frustreerd is, en jy voel vasgevang in jou werk. Dalk het daar iets gebeur, 'n insident. En jy was op 'n manier te nagekom. En jy voel dis onregverdig. Wil ek vandag vir jou sê, die Here sal jou onskuld soos die son laat skyn weer. Staan jy net vir die waarheid en doen die regte ding. Positioneer jouself as 'n dienskneg. Hou jou gesindheid baie fyn dop en pas dit op. En op die regte tyd sal God jou verhoog. Jy is sy kind. Doe net dit wat reg is, maar ek wil vandag vir jou bid. Miskien voel jy het nie hoop nie. Jy voel moedeloos in jou werksituasie. Jy weet nie watter kant toe nie. Jy weet nie of daar groei gaan wees nie. Of jou inkomste op 'n stadium gaan vermeerder nie. Ek wil vandag vir jou bid dat die Here jou weer krag sal gee. En hoop sal gee. Dalk 'n oop deur, dalk 'n verhoging en 'n ander posisie, 'n beter posisie by jou werk. God is die een wat 'n wonderwerk kan doen vir jou vandag. Kom ons sluit die oë.
Vader, in Jesus naam, dank ek U vir die voorreg wat ons het, Here, om te kan werk. Dank U, Here, dat U vir ons die krag en die vermoë gegee het om dit te kan doen. En ek wil vandag bid, Here, vir mense wat voel, hulle is vasgevang in hulle werk. Hulle voel, Here, dat hulle frustreerd is en dat daar nie hoop is nie. Asof die lig in die tonnel verdwyn het. Ek wil vandag vir U vra, Here, dat U genade krag sal gee in hulle werksituasie. Here, gee hulle weer hoop. Maak hulle weer opgewonde oor hulle werk, Here. Net soos U dit kan doen. Ek Vader, vra gee hulle wysheid in hulle werksituasies. Soms kan situasies baie gecompliseerd raak, Here. Ek vra dat U hulle wysheid en onderskeiding sal gee in hulle werk, Here. As daar besluite gemaak moet word, dinge gedoen moet word daar, Here, wat vir party moeilik is en nie altyd maklik is nie. Gee hulle wysheid en strategie, Here, om reg op te tree en die regte besluite te maak tot U eer, Vader. Gee hulle guns, Here, in die oë van mense. Bid vir oop deure, Here. Verhoging sommer in Jesus naam, Here. Tot U eer, Here. Ek dank U daarvoor, Vader. Help ons, Here, om altyd te besef dat oral waar ons gaan, selfs by ons werk, is ons besig om die lig van Christus uit te straal. Dat ons in alle opsigte, Here, God sal reflekteer op die regte manier. Meer in ons dade as in ons woorde, Here. Ek dank U daarvoor, Vader. Help ons om pligsgetrou te wees, loyaal, hardwerkend in dit wat ons doen, tot U eer, Here. Ek dank U daarvoor, Vader, in Jesus naam. Amen, amen, loof die Here.